Goeiedag, agte kykers. Ons is bly om met jou te ontmoet vandag op hierdie program Godsdiens en Koerante, wat uitsaai vanuit die Kaap op die stasie Homebase TV. Homebase is 'n onafhanklike Christelike stasie. En hierdie program van ons vandag kyk ons na wat sê die koerant oor al die aspekte. Ek kan dit opvang op 'n decoder of op streaming homebase.org.za en dan klik jy net op TV, dan begin dit daar 24 uur vir u speel daar. Hier by my het 'n Kippie. Welkom Kippie, bly jy is hierso? Daarom bly om weet jy kan wees. Veilig? Ja. En ons veg nog altyd met die loadshedding. Ja, ons het nou 'n stryd teen tyd. Ja. Ek moet vinnig praat, want hy gaan ons laat ons nie vang dat die program kan klaarmaak voor die loadshedding daar so ons inhaal. As jy kyk as die ligte gaan af, dan weet hulle dit is Eskom. Ja. Nou ja. Kyk hierso, hierdie is nou interessante ene. Kyk hierdie, dit kom uit die voice uit. Wreck your check. Mind your money, mind your business with Mushfika Botha. September is Will's month, né? Will's testamente, waarin jy testamente moet daar voltooi, en daar's nou 'n gratis week waarin al die prokureurs vir jou gratis testament opstel. Dit sê so, we don't like to think about death. Ja, dis waar, ek hou nie van die dood of daar dink nie. Dit is maar 'n ongemaklike situasie. Ja. Mens wil nie dink dan dat jy gaan doodgaan of het 'n familielid dood sal gaan nie. Dis reg, jy dink altyd, behalwe as jy nou sieklik is, jy weet jy staan die dood in die gesig, maar solank jy gesond is, jy wil nie weet, jy gaan miskien in 'n ongeluk dood of 'n hartval of wat ook al nie, nee. Many of us don't have a valid will in place. Sadly, a moerse 75% of South Africans die without a will. Dis erg, né? This can lead to ugly, traumatic showdowns between family and friends after loved ones die. Ja, jy sien baie keer in die koerante lees ons daarvan, nee, waar hulle stry oor die dinge, en as daar nie 'n duidelike testament is nie, dan is dit 1000 keer erger. Ja, dan kry die staat op jou in die geld. Ja. Luckily, there are many organizations that drop free wills, especially during the month of September, which is Will's Month. I'll pose the following questions to Capital Legacy. What are the requirements of a valid will? For to be valid, it must adhere to the requirements of the Wills Act. A person must be over the age of 16 years. The will must be in writing. The will must be signed by the testatrix on each page at the end of the will. Jy weet, baie keer dink 'n mens, ek wil amper die woord gebruik kinders, maar jong mense, 17, 18, 19, 20, dit is nie ter sprake nie, maar baie van hulle het 'n assurantiepolis op hulle lewenspolis. As hulle doodgaan, is daar bate, so self met jou kinders, bo 16 jaar, of hulle sê so, over the age of 16 years. 17 jaar en ouer, moet ook 'n testament hê, elementêre ene. Gee alles my pa en ma, of hulle kan gee deel daarvan aan welsynsorganisasies, of vir die kerk, of wat ook al. Of 'n Homebase TV. Homebase TV, ja. Nee, ons is, ek wil kykers sê, Homebase TV is 'n geregistreerde, nie winsgewende organisasie. So as jy kan in die testament ook geskenke gee en bemaak aan Homebase, en dit sal geweldig waardeer word, sodat u getuienis kan voortleef na u dood. Oorweeg dit ernstig om deel van u bates te gee in die boedel aan Homebase. Jy kan ons kontak, ons kan die korrekte verwysings en nommers gee daar, maar dink ook aan die voortsetting van die evangelie na u dood. Kyk hierso, net daar staan dit daar. Take charge of your assets before you pass away. Nee? Dit staan, strongly advised, having a will in place will help you decide
Who gets what after your death? Baie belangrike punt daarin. En dan ek ook ene hierso, estate planning isn't for you, it's for your loved ones. Dis 'n belangrike punt. Ja. Die eerste punt, a valid will. Apart from your birth certificate, your will, if you have one, is probably the most important document you possess. En dan volgende punt, liquidity in your estate. One thing that is often overlooked in estate planning is the extent to which cash may be tied up in assets that may be difficult or take a while to sell, if you intend them from being sold at all. En dan hier is natuurlijk ook 'n baie belangrike punt, protection of minors. If you have minor children, your will must make provision for their care in the event of them losing both parents. So waar gaan jy, as jou kinders nie weet waartoe hulle moet gaan nie? Ja, jy moet 'n peetouer aanstel. Toe ons kinders jong was, het ons my vrou se broer, dit is nou Bert Bligtert aangestel, hy en sy vrou as peetouers. Natuurlik, hulle is nou al groot al, maar jy moet sulke dinge inbring daar. Ja. Wat van gaan kinders word? Jy weet dat daar beplanning is. Anders kom hulle tydelik in 'n weeshuis of in die staat sal iemand voorsien. Of onsekerheid of wat ook al. Ja, en jy moet reël voor die tyd, kan jy my peetouers wees, sal jy hulle oppas as iets met ons gebeur, of wat? Jy moet praat oor die tipe dinge. Ons het dit so 'n paar jaar terug, toe ons testament hernie het ons spesifiek peetouers vir my seun aangestel, en die prokureur het dit net so op die testament ingebring. Ja, dit is belangrik, baie mooi, ja. Immediate cash for your family. You also need to ensure that your family has cash to live on while your estate is being wound up. A process, as mentioned above, that can take a year or longer. Nou veral deesdae, dit kan lank wees. Hier is nou nog 'n brug, né? Estate planning, don't leave your family in chaos due to your fear of death. Ja, mense, jy wil dit los, jy wil nie. Die een voorman wat vir my gewerk het, hy het een oggend, kom sy eggenoot daar uit, en daar lê in die tuin mors dood. En hulle wou nog 'n testament opstel, en hulle het nie. Dus dit nou 'n groot palaver en 'n hele klomp gedoente, soos, ja, jy moet dit doen, en kykers moet dit vandag doen. Toe dit COVID was, het ek en my vrou weer ons testament daarso ingevul en opgestel, en vir die prokureur per e-pos gestuur daar, sodat dit duidelikheid is daar. To protect your beneficiaries, it's important to make sure that your will is signed. Dan sê hy so, as Benjamin Franklin famously said, nothing in life is certain except death and taxes. And this is especially relevant when it comes to drawing up your will. At some point, we will all die. Nou, ek hoop ek en jy leef nog, laat die Here kom voor ons doodgaan. Maar andersins is dit seker, nee? We will all die. Ja, die laaste ding wat 'n mens gaan doen in jou lewe is sterf. Ja, en jy moet voorsiening maak. Jy het 'n verantwoordelikheid daarvoor, nee? Die Heer sê ons is rentmeesters. Dis reg. Rentmeesters oor ons geld, ons bates, en ons moet met ons testament ook ons rentmeesterskap daarin voortsit. Vir ons kinders, vir die evangelie, vir die kerk, ensovoorts. At some point we will all die. When we do, our estates will end up paying fees and taxes, while we can never cheat death. By drawing up a will and doing some basic estate planning, we can reduce and provide for fees and taxes, leaving more of our assets as a family legacy. Dis nie 'n family legacy nie, 'n legacy laat jy as gelowige ook voorsiening maak. In jou karakter. Ja, ons noem vir kykers, jy kan ook in die testament fondse bemaak vir Homebase. Ons het dit baie nodig. Voortdurend, ons ligtyd moet ons betaal in dollars, en jy weet wat met die wisselkoers gebeur daar, dit werk teen ons. Ons het nou geld nodig, maar ook veral as mense wil gee. Baie keer in jou boedel kan jy nou 'n redelike groot bedrag gee, dan help het ons vir 'n paar maande of 'n jaar daar, soos dink aan Homebase, as jy nou in hierdie week die testament update, nee, opdateer en korrigeer en regmaak, ons sal dit baie waardeer. Sterkte met die opstel, maak seker het die testament is absoluut noodsaaklik vir die kinders,
vir die familie, vir die nageslag. Baie dankie daarvoor. En ons uitdaging is nie net ligtyd nie, ons uitdaging is ook ligtyd met Eskom. Ons sal moet fondse by mekaar sit om battery of solar of iets te doen, dat ons kan opnames maak terwyl Eskom af is. Want ons is so gejaag teen tyd, ons jaag nou teen tyd, ons moet klaar kry voor dit kom, nou is dit daar, en dit, as ons daai stelsel kan kry, en afkom van Eskom, maar dit kos weer 10.000 rande, elke ding kos geld. Soos as daar iemand is wat 'n las het om 'n goeie projek te soek, hier is nou 'n projek, laat Homebase nie, en man, dit affekteer die redigering, jy is halfpad besig met die redigering, dan gaan die krag af, en die rekenaars wat al hierdie wat hulle noem rendering doen, waar al daardie programme nou jy kan dit nie onderbreek nie, dan moet jy van vooraf begin. Ja, dat is 'n totale chaos, en dit is 'n groot behoefte tans vir ons hier by Homebase. En ook as die persoon wat die redigering doen, die editing soos hulle sê, hy moet sy kop die hele tyd hou by die program, en as hy sy kop verloor het, dan moet hy alles nou klaar gedoen, en moet hy van vooraf kyk, om net weer die thema reg te kry, voor hy kan klaar edit. Ja, so dit maak baie ekstra werk onnodig. En 'n mos tyd, want jy kan nie halfpad stop nie, en dan weer begin nie, jy moet 'n blok klaar maak, soos nou ja, daar is nou 'n goeie projek vir die wat goeie projekte kan soek. Wat jy nou nog daar? Ja, kinders sien spooke. Hulle sien spooke, volgende ding wat hulle seker sien, is seker duiwels, nee. Ja, in elk geval. Ja, jy skryf hulle duiwels trek na ander skool en veroorsaak chaos. Oh my God. En die berig is op bladsy 3. Duiwels pla die leerlinge. Dan skryf hulle hierso, skool van duiwels. So het een leerder gister die Verdale Hoërskool in Silversands naby Kelsevier gedoop, nadat kinders volgens hulle begin spooke sien het. So hulle noem dit die skool van die duiwels. Die Weskaapse Onderwysdepartement het gister die leerders huis toe gestuur, nadat van hulle by die skool begin siek raak het. Sommige het opgebring en ander het siek geword. Die kinders is van die duiwel besete, vertel ooggetuies. Die hulp van sangomas is ingeroep om vir die kinders te bid en die duiwels te probeer uitdryf. Een van die leerders sê, dit is 'n duiwelskool. Die kinders kry visioene en praat met hul ancestors. Dit is 'n gevaarlike ding. Yep. Dit het maandagoggend begin en vandag is dit nog erger. Daar was 2 ambulanse maandag by die skool en die paramedics het die kinders behandel. Ouers het gister hul kinders kom haal en sangomas het by die skool gebid om die plek te reinig van die bose magte en duiwels. Volgens inwoners wat naby die skool woon en verkies om anoniem te bly, gaan dit sedert maandag gerook by die skool. Dan skryf hulle verder. Geeste, die leerders was so bang en die hekke was gesluit. Dit is nou die hoeveelste skool waar leerders siek raak en beweer hulle sien geeste. 'n soortgelyke voorval het ook 'n paar weke gelede by 'n hoërskool in Langa plaasgevind. Die leerders het begin vreemd optree en goeters begin sien. Ja, en ek glo hulle sien wel van die goeters daarso, want die duiwels kom in daar, maar wêreld. Ja, as mens jouself oopmaak tot daai wêreld, en die sangomas, hulle medisyne of oplossings, wat jy ook al wil noem, is in sigself ook 'n vorm van geesteaanbidding. So dit is, jy probeer die een gees met die ander gees gesond maak. Die Bybel sê, bly weg van dit geheel en al af. Dis die belangrike punt, net die heks van Endor. Ja. Jy moet nie naby daai dinge kom nie, want dan gaan hy jou begin vat. Ja. Ja, kyk nou hierso. Ook weer. Die duiwel is los. Ja, die duiwel is los. As jy maar 'n gap gee, gaan hy daardie gap vat, en hy gaan jou vat daarso. En hy val die kinders aan, wat die ergste vir my is. Ja. Chaos toe kids begin slange sien en vind daarso. Nou praat hulle daaroor hier aan die binnekant, nee. Vuil geeste loop skool. Ek het nie geweet daar's vuil geeste en skoon geeste nie. Alle geeste as 'n gemors, bly weg. Jonges gooi self neer, ambulans kom.
Die duiwel en sy trawante blyk nou skool te loop, soos hulle gaan na skool toe, die duiwel ook. So, dit is nadat ambulance gisteroggend ontbied is na die sekondêre skool Koerante en Langa waar daar glo 'n ander gees geheers het. Ja, want sê, die leerder vertel, dit was scary, hulle het snaaks begin optuig, goeders gesien wat ander mense nie kon sien nie. Hulle het gesê hulle borste brand en hulle sien slange. Slange wat ons ander nie kon sien nie. Toe ons klas toe moes gaan het hulle die toilette toegesluit en almal verbied om in te gaan. Hulle het hysteries gesê, hulle sluit die slang in die toilette toe. Ander leerders se bene en arms het ook skeef getrek as die ding by hulle is. Ek weet nie wat die aangaan nie. Dit was nadat Mange 'n oproep gekry dat kinders deur duiwels aangeval word. Ja, 'n mens moet nie te lig skat nie, jonge, hierdie is duiwels geeste en die duiwel is letterlik. Ons het vir die kinders wat geraak is gebid en ons het die heilige kerse gebrand, want ons het opgelet, dis vuil geeste wat besig was om die kinders aan te val, voeg sy by. Opgelet, dis vuil geeste, seker slegte gevolge, maar heilige kerse, nou jy kyk duiwels, mens wat duiwels, nee, uitdryf, ja. Duiwels uitdrywers daar, maar sjoe, nou gaan aan die so, 'n pastoor wat vir die kinders gebid het en hulle met heilige olie en water besmeer het, hou vol, die is nie 'n mediese aangeleentheid nie. Daar is hy reg. Ek het net 'n vraagie partykeer oor hierdie heilige olie en heilige water, in elk geval. Die Bybel sê, in Jesus se naam sal die duiwel sidder. Jy moet liewer 'n Bybel, met 'n Bybel in die hand kom, en die Bybel hou, en Jesus naam aanroep. Daai dinge werk, ek het al gesê. En dis nie vir die Bybel, of vir die olie, of vir die kers, wat daai bose geeste gaan vlug nie. Hulle is bang vir die naam van Jesus. En die teenwoordigheid van Heilige Gees dan, Dis reg. Dis nie nodig vir paramedies nie, hierdie is 'n geestelike saak. Sangoma, Wellington Chambers het ook by die skool opgedaag. Hy sê die skool moet gereinig word van die vuil geeste en dit moet na die eienaar teruggestuur word. Nou hier is 'n gevaar, jy moet nou die geeste terugstuur na die eienaar. Nou wie is die eienaar? Seker die duiwel self, of wat? Ek weet nie, nee. En sê hulle hierso verwys na, soos hulle sê, die siel wat nie kan sterf nie, so as jy doodgaan, nou gaan jou siel iewers te heen. As 'n mens nie verstaan wat die dood beteken volgens die Bybel nie, dan gaan jy ook met al hierdie tipe van dinge vorendag kom. En as jy glo in die geeste en jy aanbid die voorvader geeste, ja, dan het jy die probleme. Ja nee, dit is 'n gevaarlike ding. En in KwaZulu-Natal provinsie het hulle hierdie dokument Call for Abstracts on Ancestral Calling in Schools. Let's say exploring ways to deal with the impact of ancestral calling on teaching and learning in schools. Ek sien dat school so 'n bietjie verkeerd gespel daar so. Ek wonder of dit ook die geeste is daar. Ja, nee. Ja, dan het jy so riglyne of waar nou 'n oproep maak vir abstracts. Nee, abstracts is 'n verkorte verslaggie 400 woorde oor jou bydrae, die papier wat jy wil lewer. Maar kyk die themes is or guiding themes. Coexistence of faith and culture. Nou, ek weet nie, coexistence van, ek weet nie, Satanism en wat ook al. Daar is seker niks verkeerd om 'n bietjie kultuur in jou kerk te hê. Soos vir ons Afrikaners, soos dit moes nou maar braaivleis en dinge. Dit is kultuur, maar afgoderry, geesteaanbidding en so, dit is nie deel van kultuur, dit is deel van religion. Maar dit is partykeer miskien van sekere groepe se kultuur en die voorvader geesteaanbidding, maar mens moet vra, is dit Bybels gefundeerd en wat gaan aan hierso? Is dit 'n probleem of wat is dit? Dit is miskien deel van faith, maar dis van 'n ander faith, dis nie van die Bybel nie. Dan sal 'n impact of Ukuthwasa initiation on teaching and learning. The educator's perception on how it is affecting learning and teaching affects Then developing originators of thought and action related to ancestral calling.
Nou, hoe sien jy ancestral calling, hoe hanteer die ding? Wel, hier is nou 'n hele seminaar wat hulle hieroor wil. Dit laat my dink aan daai armband, wat was Marokana? Ja, Ek dink dit is maar hulle wil dat sulke mense daai armbande en krale en goed in die hare saambring skool toe en die skool moet hulle maar net so aanvaar. en jy moet daardie aantrekkingskragte van die duiwel en duiwelsies moet jy weghou. Jy moenie 'n gap gee nie. Jy moenie voorstelling maak hoe genaamd. Ja, miskien is die krale of die armband onskuldig. Ja. En hulle kan, as hulle debatteer oor die armband, kan die skool dit miskien toelaat, maar dit gaan nie oor die armband nie, dit gaan nie oor die halsbandjie, dit gaan oor die hondjie, wat saamkom met die Wat armband. dit beteken en wat die implikasies daarvan is. Dis reg. Ai, sjoe, ja. Het ek nog een Langer learners recover after spiritual calling collapse. Hulle skryf hierso, daar is 3 Langer skoolkinders, en hulle suspect spiritual calling. This morning, learners at Koerante Secondary School allegedly reacted to a spiritual calling. We have, as a result of other similar events occurring in the Western Cape, engaged with the Department of Cultural Affairs and Sport for a broader discussion on this and the management of it in our schools, said Hammond. So dit is 'n probleem wat net al hoe groter word. Ja, om daarbij aan te sluit, kyk hierdie brug, gaan nou mooi daarbij saam neem. Ancestral calling incidents polarize education sector. Hoe moet hulle dit hanteer? En hier is nou 'n prent daar, kyk. There's been a debate over whether ancestral calling should be talked about in schools. Hulle moet praat daaroor en hulle moet sê dit is van die duiwel. Ja. Hulle moet hulle op hulle foute uitwys. Dis die probleem, nie almal glo van die duiwel nie. Dit is nou die problematiek om hierdie hele ding nou, né? Sjoe, dit sê so. As repeat incidents of ancestral calling continue to disrupt schools in the Western Cape and KwaZulu-Natal, appeals for concrete plans to address this phenomenon have polarized the sector. An ancestral calling happens when ancestors call on an individual to become a sangoma or a diviner. Seker nou maar soos hulle dominee of hoof. Ja, 'n diviner is iemand deur wie die geeste praat. Dis 'n medium. 'n medium, en dit is geweldig gevaarlik. But, kyk net so, but the African Christian Democratic Party, ACDP, has shot down this proposal, stating that ancestral callings must be dealt with by parents and not schools and teachers. Ja, dankie vir die ACDP, al 'n sterk standpunt hier. The Western Cape has dealt with a handful of cases involving the alleged ancestral callings that have led to disruptions at schools and parents being called to fetch their children. In the latest incidents, 10 children were said to be affected by the calling, where they appear to be having fits and seizures at the school there. Dan gaan hy aan. Popular spiritual healer Gogo Lamini said the incident in Langa had nothing to do with the calling, but could possibly be linked to an evil spirit that was attacking the learners. She said the ancestral callings were only experienced by the individual affected, not a group. Nou soos 'n klomp, 'n hele klompie, soos, ja, nou is die spiritual calling, is dit van die duiwel, is dit van die voorvader geest of wat, ek weet nie. Hierso gaan het aan. ICDP leader Reverend Kenneth Meshu said, if they believe that's ancestral calling, then the parents will deal with that, not the schools, not teachers, suggesting that children can receive an ancestral calling in school, and if they get it in school, teachers must be able to assist them is totally unacceptable, say Reverend Kenneth Meshu. Basic Education spokesperson Eli Mshlangu said that the ACDP totally missed the point of the KZN Education Department's proposal. In fact, they should be ashamed as an organization for deliberately misleading the public in such a manner. There's no change in policy so that the Education Department can teach ancestral
callings. Ja, verskillende reaksies wat jy daar kry, né? Ja, ons moet ook onthou, ons regering is hoofsaaklik van die kulture. So natuurlik gaan hulle veg om so 'n dokument op te stel. Om kulturele dinge daar te hou. Te ondersteun, ja. Dan eindig hy af hierso, the African National Healers Association, ken hom? African National Healers Association, Mkululanga said that with an African spiritual awakening occurring, the events cannot be dismissed as a social media trend. We need to start educating people around the concept of ideology and ancestor in order for us to have a fruitful conversation where we can differentiate between ideology and evil spirits. En albei is evil, so hoe kan jy onderskei? Ja, Jesus. Hier is so 'n foto, we still have to go and collect his spirit in Marikana. En dit is, wat is sy naam? Mku, wat dood is en hy skryf hier so. I have lost hope, said Nulefe. No amount of money can replace my brother's life. He is gone and we are still grappling with that. The only thing we can do for him is fight for justice. So hy is 10 jaar dood en hulle wil sy spirit gaan haal en terugneem. Ja, nou ja, kyk nou hierso. Hierdie en dit pas nou baie mooi by daar en daar, collect die spirit daar. Hier is nou nog een en hierdie kom uit daardie webwerf, glo die Bybel. Kyk nou, www.glodiebybel.co.za. Hierdie artikel kom daar as ons al dikwels hieroor gepraat, van hierdie glo die Bybel, is 'n fantastiese webwerf, wat praat oor evolusie, oor kerksake, oor dolering, en het baie van hierdie berigte in, op sy geskiedkundige webwerf daar, wat hy van praat. Hierdie is nou, kyk nou hierso, kaders kom huis toe vir laaste rus, man, dit is nou die kaders se geeste. Wie is André Bartlett? Nog 'n punt, NG Kerk laat ruimte vir botsende sienings oor die duiwel. Dit is nou wat jy kan gaan oplees en uittrek op die webwerf. Charles Malang se skryf op die NG Kerk se diversiteitsforum, kyk hier. Dan nog 'n punt, die gode maak jou mal voordat hulle jou vernietig, die John Oosthuizen. Elkeen van hier is wat jy kan uitlig, daarin gaan lees, geweldig baie artikels en berigte. Nou sê dit, in die artikel hieronder word berig dat André Bartlett 'n tradisionele Afrika-seremonie bygewoon het. Sekere swart Suid-Afrikaners het in Tanzanië gesterf. Die familie in Suid-Afrika het na Tanzanië gegaan, hulle geeste opgeroep en in 'n kleipot met 'n witlapboer gaan haal om hulle laaste rusplek in Suid-Afrika te bring. So, dis nie meer slange vang of spooke vang nie, jy gaan vang nou die geeste. Soos die Ghostbusters. Ghostbusters, sit hulle in 'n pot en bring hulle terug. Dit is kommerwekkend dat Bartlett, 'n predikant van die NG Kerk, hierdie seremonies gaan bywoon het. Indien hy dit nie kritiseer nie, dan keur hy dit in effek goed, is die kommentaar hier op hierdie berig wat Daniel Lou is nou die redakteur of die webmeester van hierdie web, baie interessante berigte. Maar kom ons, hierdie was nou in die beeld in 2007, soos dit is 'n ou berig, maar kom ons kyk wat daar gebeur, nie? Kaders kom huis toe vir die laaste keer. 'n Afvaardiging van nasionale en kerklei sowel as familielede van afgestorwe ANC uitgewekenis het verlede week na Tanzanië gereis om die geeste van diegene wat hier gesterf het huis toe te bring. Jy gaan haal die geeste. Die afgelope 11 jaar onderneem familielede van Suid-Afrikaanse vryheidsvegters wat in Tanzanië gesterf het, die lang reis na Morogoro aan die suide van Afrikaans, in die suide van die Afrika-staat om tradisionele rituele uit te voer.
Nou daardie tradisionele rituele uit te voer, dit is ook 'n duiwelse aktiwiteit daar. Ja. Waar jy nou die geeste oproep en die geeste vang in 'n pot sit en hulle terugbring. En om hulle hulde te bring aan geliefdes wat hier begrawe is. En daai rituele, dit is 'n hipnotiese wat sal mense dit noem? Trance, jy gaan in 'n trance en roep hulle op of wat ook al. Ja. Baie gevaarlik. Dan skryf hy verder. Vanjaar het 'n belangrike afvaardiging onder wie kerkleiers Dominee Andrei Bartlett en Gif Morane die reinigingsseremonie bygewoon, aangesien dit die laaste keer is wat dit hier gehou sal word. Na jare se gesprekke met die families het ons besluit om die geeste van die dooies van Tanzanië na 'n laaste rusplek in Suid-Afrika te vervoer, verduidelik generaal Laglono Moloi, voorsitter van die Vryheidspark Trust. Dit sal simbolies na die Vryheidspark vervoer word, waar hulle finaal tot ruste sal kom. Soos nou vervoer jy geeste, ek het nog nie geweet jy kan die geeste vervoer nie, kan die geeste nie van self vervoer nie, soos jy vang die geeste en dan vervoer jy hulle in 'n pot in. Ai, skokkend. Moet kyk wat sê verder hiersom. Ek wonder net, hoe hou hulle die gees in die houer? Hoekom, die geeste moes uitkom, ek moes uitvlug daar en verdwyn. As die geeste kan mense siek maak, soos ons nou by skole geleer het, en allerlei wonderwerke, valse wonderwerke doen, wat is die kans dat jy daai gees in 'n bottel gaan vashou? Nou kyk jy so, by vorige bladsy sê, in 'n kleipot met 'n wit lap daaroor. Dalk is dit die wit lap wat die ding doen. Daar's nie 'n deksel, nou dink jy 'n lap en 'n wit lap gaan geeste inhou. Dit is seker 'n heilige lap. Ja, jy raak nou te slim. Tradisionele leiers van Suid-Afrika en Tanzanië het aan die seremonie deelgeneem volgens 'n eeuwe-oue Afrika-tradisie waarin die geeste van die afgestorwenes eers tot 'n rus moet kom voordat die families werklik hul routydperk kan afsluit. Nou is my vraag eintlik, hoe weet jy wanneer die geeste tot rus gekom het? Hoe weet jy? Wanneer jy ophou pla, wanneer jy ophou by jou opdaag, wanneer jy ophou by die skole gaan of wat? Ek weet nie. Ja, ek dink hulle moet terug na die Bybel toe. The dead knows nothing. Maar jy sien, hierdie is so ingewerk, maar dit is die punt wat jy sê, gaan terug na die Bybel, as jy dood is jy dood, jou gees word, jy het nie 'n dooie gees, of 'n valse gees, of 'n vuil gees nie, daar's nie geeste wat rondloop nie. Die Bybel is duidelik, slegs God is onsterflik. Maar dit is die duiwel, met duiwelse geeste, wat inkom en die mense vang daar. Naap, ja. Ja. Die Tanzaniese tradisionele leiers het die eerste stap gegee deur die bloed van 'n bok en 'n hoender bo oor die grafte te sprinkel. Nou hoekom bloed? Bloed is weer eens Die lewe is in die bloed. Ja, maar dit kom uit die Bybelse waar jy die skape moes geoffer het om te dink aan die bloed wat Christus sal stort. Maar Satan het ook sy vervalsing daarvan. Presies. En dit is, selfs in die Bybelse tyd het mense diere geoffer vir die afgode. So dis dieselfde ding hierso. Maar hulle sê mos, vir elke Bybelse waarheid, het die Satan 'n namaaksel. Dis reg. En ons oë moet oop wees vir die namaaksel wat Satan inbring. En interessant, laat jy hierso nou ook die bloed moet stort en oor die graf te sprinkel, nes met die Bybel, maar dit is nou 'n duiwelse taalverdraaiing. Hulle het toe in fluisterstemme aan die geeste van die gestorwenes verduidelik, dat hulle familielede nou gekom het om hulle hier te kom haal, sodat hulle in vrede by die huissaal kan rus. Hierna is Afrikaanse eweknie hulle aan 'n kleipot met 'n wit lap daaroor oorhandig, waarin die geeste simbolies geplaas is. Soos, hoekom moet jy praat met fluisterstemme? Die geeste kan ons hoor, en hulle verduidelik word, hulle kom haal, en daar is hulle. Ek weet nie, jong. Dit klink soos 'n klik ding hierdie. Mens kan dalk dan maar jou skoonma aan die ander kant los, dan is daar 'n bietjie meer vrede. Ai, sjoe.
Die tradisionele seremonie het verlede Vrydagoggend begin en eers na middernag geëindig. Hierna het die religieuse leiers onder leiding van Bartlett hul plek ingeneem om vir die sukses van die rouseremonie te bid. Nou, jy weet, hierdie brug is vir my gestuur deur daardie Dr. Henrietta Klasing. Toe ons gepraat het oor die duiwels daar, en hierdie kom uit daardie webwerf uit, om het onder ons aandag te bring. Maar die vraag is, as jy vra, wat soek 'n NG dominee hier, waar hulle vir die sukses van hierdie seremonie moet bid, dat hulle nie slange vang nie, maar die geeste kan vang, en die pot kan kry. Dis mos nie 'n plek vir 'n Christelike persoon nie. Mens kan verstaan as iemand 'n vriend ondersteun, net by hom is, maar jy hoef nie noodwendig saam met sy tradisie te stem nie, en sy seremonie deel te neem nie. As ek kyk na Jesus se lewe, uitgereik na sondaars, maar hy het nooit gemeng met hulle in hulle sonde nie. Hy het die duiwels uitgedryf, maar hy het nie deelgeneem in hulle seremonies, hy het nie saam met hulle gaan diere offer vir die afgode nie. Ja, soos hy sou nooit gegaan het saam met hulle, want hierdie is nou direk duiwelse seremonies, en 'n Christen moet dit nie bywoon nie, want deur bywoon gee jy by implikasie goedkeuring daaraan. As Jesus by die seremonie was, sou hy daai geeste alles in die varke ingedryf het. Ja, hy het die geeste gevang en weggevat, nee, hy het hulle weggestuur, ja. Dan gaan hy verder. Ek is baie verlig dat die proses afgehandel is, het Bartlett, voorsitter van die Gautengse tak van die Suid-Afrikaanse Raad van Kerke en dominee van NG Gemeente Aasvoelkop in Johannesburg gesê. Dit is die laaste stadium van die genesing, reiniging en versoeningsproses der Suid-Afrikaners van verskillende agtergronde. Die wat in die verlede gebeur het, moet ons verenig en nie verdeel nie. So dit wys hy ondersteun en hy stem saam met hulle. Maar is dit nie eintlik 'n wankonsep nie? Wat het dit nou met 'n versoeningsproses van Suid-Afrikaners te doen? Jy soek versoening op ander gebiede, nie deur duiwelse geeste te vang en duiwelse gebeurtenisse by te woon nie. Dan gaan hy andersom. Dit sê, as die kerk is ons ook deel van die Suid-Afrikaanse gemeenskap, en ons moet ons deel bydra aan die herdenking van die verlede. Ons moet ons mense herinner, dat die vryheid wat ons vandag geniet, alles se lewens gekos het. Morikani, sekretaris van die Gautengse Suid-Afrikaanse Raad van Kerke, soos Bartlett daar, is die voorsitter, en hierdie dominee Morane, hy is die sekretaris van die Gautengse Suid-Afrikaanse Raad van Kerke, het ook gesê, dit is belangrik dat die kerk by die seremonie vereenwoordig word. Nou, wie sê so? Hoekom moet die kerk daar vereenwoordig word? 'n Christelike kerk behoort nie hier vereenwoordig te word nie. Dis weer, maar die Suid-Afrikaanse Raad van Kerke, hulle is 'n uiters liberale groep daar, en weer die ruimhuis, almal moet inkom, alles moet voorsiening gemaak word, en dit is heeltemal verkeerd. Die Morogoro seremonie is van die ortodokse Afrika manier van dinge doen, meen hy. Dit is 'n belangrike stap wat die regering geneem het. Minstens is die hoofstuk nou afgesluit. Die families kan nou rustig slaap. Meloy sê dat die seremonie die seën van die regering en van die families tuis het. Ja, ek weet of die regering ook betrokke moet wees by so iets nie. Dan gaan hy aan. Sommige families wou wel die beendere van die gestorwenes laat opgrawe en huis toe vervoer, maar dit sou te duur wees, sê Meloy. Uiteindelik was daar konsensus om die geeste op te roep en hulle na die Vryheidspark te vervoer. Nou, ek wonder wat nou gebeur as jy die geeste daar loslaat. Gaan hulle nou na rus, of gaan hulle maar net weer terug, gaan hulle verdwyn of wat? Hoe kan jy geeste loslaat? Ek verstaan nie al hierdie dinge so mooi nie. Dan gaan hy aan, Netlini sê hy is tevrede dat die geest oproep volgens ons Afrika kultuur gedoen is, en dat dit ook vir ander families wat nie daarin kon reis nie, baie sal beteken.
Almal is egter nie ewe tevrede met die seremonies nie. Aan die buitewyke van Morogoro, in die rigting van die Mosambiekse grens, is 'n triestige plakkerskamp genaamd Dark City. Dit is 'n plek sonder elektrisiteit of lopende water en van die sogenaamde huise val letterlik uitmekaar, 'n plek sonder hoop. Omtrent die helfte van die mense wat hier woon is weduwees van die voormalige Umkhonto, Wesizwe en Apla vegters met kinders. Sedert 91 het die vegters na Suid-Afrika begin terugkeer met die belofte dat hulle hul families sal kom haal. Min van hulle het die belofte gehou. Jaar na jaar sien die vrou en kinders Suid-Afrikaanse amptenare wat by Morogoro bymekaar kom om te bid vir afgestorwenes, maar hulle word nie genooi nie. Soos hierdie kinders en vrouens van die ou vegters word net daar gelos, plaas die kerke nou gaan iets doen om hulle te versorg, om vir hulle kospakkies te neem, of selfs terug te bring, dat die mans kan verantwoordelikheid neem vir hulle kinders en vrouens. Nee, dit los nou maar daar. En daar sê dit word net erger en erger in die plakkerskampe van hierdie kinders van daardie vegters wat daar was. Ek weet nie, die hele storie is my uit balans en verkeerd. Vergeet die geeste, gaan kyk na, in die Bybel sê, jy moet veral kyk na weduwees en kinders. Ja. En die mans wat daar was, roep hulle op tot hulle verantwoordelikheid. Ja. Gaan terug, gaan kry jou kinders en versorg vir hulle of wat ook al. Maar die geweldige probleem hierso is dat van die dominees en die Andre Bartel is 'n baie liberale dominee daar, wat hulle gaan en hulle help met die geeste opsoek. Baie dankie vir Henrietta Klaasen wat hierdie vir ons gestuur en op attent gemaak op hierdie brug, maar dit pas nou baie mooi in hierdie dinge. En jy moet wegbly, hulle help en opvoed, laat daar is verkeerde dinge. Wat het jy nou volgende daar? Hierso koppel hulle nou dit met science fiction. Ja. Dit sê ancestors and a bit of late sci-fi action. Skryf hulle hierso, it seems Mpo is on her hands and knees pleading with the ancestors to help her with Gugu, and things got very real when she goes into a trance and grabs a knife. Soos nou staan die opvoerings wat nou daar die gebeurtenisse op hemel. Ja, sci-fi was nog altyd afgoderry en sulke tipe dinge, maar was nog nooit regtig van ancestors gewees nie. So dit is nou 'n nuwe rigting wat hulle nou inslaan. Maar die science fiction wil mos al die verkeerde dinge inbring daarom, vir almal voorsiening te maak in die groot huis. Kyk nou hierdie brug hierso. Board game, dis nou 'n speletjie, soos Monopoly, né? Sports, tokoloshes, tsotsis en sangomas. I remember, en dit is nou waar hulle nou 'n nuwe bordspelletjie inbring, waar jy nou al die tokkolosse en voorvalle glasie en die tipe van ding. Ek kan nie glo nie. Wat skryf hulle hierso, né? Entrepreneur Tsvia Herman. I remember telling me about the tokolos and about witch doctors and their culture. I generally love learning about different religions and beliefs. I consider myself spiritual. It's the spiritual aspects of religion I love learning about most. Our rainbow nation is made up of so many different cultures and beautiful beliefs. I tried to capture as much as I could in the game, Herman said. En ander sê af, hierso. While playing the game, you can have a tokolos that you can set on an opponent. Is dit nou 'n goeie ding vir kinders te leer? Ek stuur eintlik 'n gees, maar ek stuur eintlik 'n gees om 'n tokolos, om jou nou daar aan te val of 'n besit te neem of wat, né? Or being able to scare away tsotsi with your very own sangoma. The strategy is said to help develop memory, strategy, bonds and timetables. Ek dink dit ontwikkel 'n baie verkeerde. En dis hoe die duiwels begin inkom. As jy in hierdie goedes glo, dan kom hulle en hulle vat jou aan by skool. Hulle is besig om hierdie evil dinge vriendelik te maak en aanloklik te maak vir kinders. Ja,
user-friendly. Hulle maak net die sataanse aanbidding, die tokke los, alles user-friendly, laat dit almal dink is also kan goed. En Christene wat behoort te skrik en hulle hare behoort te reis as hulle dit sien, baie Christene gaan sê, ag, maar dis maar net 'n speelietjie. Ja. Dis niks fout daarmee, dis 'n rymhuis. Ja. Ai, shit. Waar jy nou nog daar? Hier is nog een van School Spirits in die Voice. Sick people's got calling. Ancestor panic at Summerdale High. Ja, jy moet wegbly van die goeders af. Cool, dat is jou bladsy 5. Girl talking in tongues at Summerdale. Ja, hierdie praat in tale in. Hier was nou direk 'n voorbeeld wat praat in tale 'n verkeerde oorsprong het, né? Waar hierdie voorvader geeste kom en praat in tale. En soos dit is 'n manifestasie, pas op, wees versigtig. Die Bybel is duidelik, spraak in tale gaan nie oor geleide maak in tale wat nie eers bestaan nie. Spraak in tale was gewees om uit te reik na mense wat 'n ander taal as jy praat. So ek praat met hom in Engels, hy verstaan my in Zulu of Russies of wat so al hy ook al mag wees. Maar dit waarvan hulle hier praat is glossophilia en dit is van die duiwel. Met ander woorde, dis tale wat ander nie kan verstaan nie. Daar's nie 'n doel daaraan nie, dis maar met 'n gemompel, 'n gepepel. Praat die Bybel nie van ook daar gepepel bly weg van daar waar gepepel en gemompel en daai ding is, né? Ja. En ook die Bybel sê as iemand in tale praat, moet daar 'n getuie wees wat albei tale kan verstaan om te bevestig dat wat die persoon wat nou in die taal praat, dat hy die waarheid praat. Ja. Mense queued outside Summerdale High in lentegear to fetch their lighties. When the Daily Voice arrived, it was revealed that a group of learners had a spiritual reaction to ancestral calling. Black girls were apparently sprawling on the floor, shouting and screaming that their ancestors were talking to them. Two lit a candle, which scared the others. One of the girls looked like she fainted and was going to and shouting. It was like she was talking in tongues, she says. The incident was allegedly in reaction to a spiritual ancestral calling. There's been several reports of pupils getting ancestral callings at schools throughout South Africa this year. In March, a Wynberg school was evacuated when pupils fell ill after receiving a calling from their ancestors, sparking panic amongst parents. Immaculata Girls High was the second Kaapse school to report an incident where pupils have fallen violently ill and classes have been disrupted, the WCED confirmed. En dis nou 'n katholieke skool. So selfs kinders wat katholieke skole of sogenaamde Christelike skole bywoon, selfs hulle word aangeval. The same thing happened at Portland's High a week earlier. An ancestral calling happens when the ancestors call on an individual to become a singoma or a diviner. En daai spirits kan nie vir iets aan jou doen as jy 'n Christen is en in konstante kontak met Jesus is nie. Ja. So iewerste moes hulle 'n deur oopgemaak het vir daai geeste om hulle moes daai gees toestemming gegee het om in te kom, daai duiwel. Ja, jy sien dis wat as jy begin met voorvader aanbidding en geeste aanbidding en geeste vang, dan maak jy daardie gap oop. En soos hierdie glasie wat hulle so gespeel, daai mense wat met daai geeste in aanraking gekom het, het vir die res van hulle lewe probleme met geeste. Ja. En daai boardgame wat ons net maar van gelees het, dit is net so gevaarlik. Moet jouself nie oopmaak vir die geesteswêreld nie. Jy speel met vuur. En jy gaan eindig in die vuur saam met Satan. Ja, bly weg. Hier staan 'n bruggie, sies tog bietjie eintlik baie tragies, né? Family in turmoil at learning of baby switch. The parents of two Cape Town boys are grappling with the emotional and legal fallout of discovering that their sons, now age 14, were swapped at birth at the hospital in the city. En dan gaan hy aan hierso wat interessant is, die ouers het geskei. En toe sê die pa, is nie my kind daarin nie.
En toe toets die bloed van die pa van hulle, ja, dit is nie, die kind is nie sy kind nie, maar die toets die ma ook. Toe vind hulle uit, maar die kind is ook nie die ma se kind nie. En toe gaan hulle terug, en toe vind hulle uit, maar die kind is omgeruil by geboorte. Ja, maar kyk nou waaroor is die ma nou bekommerd, né? Sy sê, I've bonded with this child, die nuwe ene, but I want to see my blood, she said. The woman said that she was keen to meet the couple raising her biological son. I want to meet them so they can perform rituals for their child. This order has caused us both inconvenience. Soos haar bekommernis is dat haar kind gaan nou nie hierdie rituele kan deurmaak met die nuwe gesin nie. We gaan nou af hierson, né? It worries me because this is a boy who needs to go to the mountain. He will require the assistance of his biological family to carry out the necessary rituals. She said the baby is about strained relations en so gaan hulle aan. So as hier is die bekommernis, wat van die kind en sy rituele wat hy nie sal kan uitvoer nie. Dit is eintlik baie tragies. En toe my seentjie gebore is, ek het hom nie uit my oë uit laat gaan nie. Ek is daar agter hulle aan, tot waar hom skoongemaak het en aangetrek het. Ek weet nie hoe ek het sal oorleef as my kind moet omgeruil word nie. Ja, is 'n vreeslike ding, baie tragies. En dan is hier so die laaste een oor die onderwerp sê, no people should turn back on ancestors in name of progress. Ai, hier was nou geskrywe deur Julian Cooney. Wie is Cooney? He's an international educational activist. As die activist hoor, activist, dan weet ek, die is probleme. Rooi ligte. Ja, research and author who has traveled the world and advocates for the land and cultural and language rights, especially for the world's indigenous peoples. Maar nou sê so, for learning to be effective and constructive, not rote and routine, but dynamic, alive and meaningful, all children must necessarily be taught in their respective mother tongues as a scientific principle, with family gatherings, initiation rites. Nou, ek weet nie hoekom initiation rites by skool moet wees nie. Ja, byvoorbeeld die Jood het ook 'n bar mitzvah initiation as kinders groot word of wat, maar dit word by kerke en die plekke, nie by skole nie. And ceremonies from birth through adolescence, marriage, reaching the elder status, and passing back into the spirit world, being conduits for inculcating a deep cultural root in the learner. Nou wil hy voorstelling maak dat in skole, you must be able to pass back into the spirit world. Soos, hier's groot gevaarligte, groot rooi ligte. Ai. Nou ja, wat is jy nou daar? Ja, het ek iets van die paus. Pope Francis inducts 20 new cardinals. So, julle is 'n gebeurtenis daar van die Katholieke Kerk, hoor. Vatican City. Pope Francis has inducted 20 cardinals from around the world, choosing men who mostly agree with his vision of a more progressive and inclusive church and influencing their choice of his eventual successor. Francis, 85, presided at the ceremony known as a consistory on Saturday, telling the new cardinals to show concern for ordinary people despite the high rank that will bring them into contact with the powerful of the earth. Those under the age of 80, 16 among the 20 cardinals, can enter a conclave to elect a new pope from amongst themselves after he dies or resigns. They come from Britain, South Korea, Spain, France, Nigeria, Brazil, India, the United States, East Timor, Italy, Ghana, Singapore, Paraguay en Colombia. Dis reg oor die wêreld. Maar ja, behalwe Afrika. Ja. Ons is nou nie daar nie, soos daar is nie 'n nuwe kardinaal daar nie. Maar kyk hierdie interessante ding, né? Ons praat mos van 'n consistorie waar die dominee bly. Nee, en kyk daar, né? Consistory, so dit is 'n ou term van die Katholieke Kerk, seker die
'n gebou of 'n tuiste van die kerk waar iemand bly, consistorie. Baie interessant al die terme. Sjoe, wel sterkte met al die kardinale, maar dit wys jou hoe 'n paus die Katholieke kerk se rol en siening kan beïnvloed, soos jy kies jou opvolgers wat jy weet jou sieninge deel daar. En dis totaal die teenoorgestelde van wat gebeur in protestantse kerke daar. Jy kies nie jou opvolgers nie, die gemeentelede kies dit daar. Dit is totaal anders van top-down teenoor die protestantse beginsel van gemeentelede opwaarts na bo. Sjoe. Hier staan nog enetjie oor die paus. Kyk, daar is 'n prent van hom. Quick read. Pontiff seeks invitation. Pope Francis has asked Pyongyang to invite him to North Korea. Noord-Korea van alle plekke. Dis 'n baie gevaarlike plek. Maar weer eens die paus wil sy vinger hê, beheer hê, invloed oor elke enkele plek in die wêreld. Noord-Korea is so onchristelik dat wat jy kan kry, né? Daar's uiters min Christene of Katholieke daar, maar daar wil hy ook 'n invloed hê. Maar natuurlik onthou die pausdom, die Vatikaan is 'n politieke staat. Soos met die politieke staat moet hy daar ook biskoppe of ambassadeurs hê oral deur die wêreld. Saying in a televised interview on Friday that he would not turn down a chance to visit and work for peace. Ja, onder die dekmantel van peace wat hy verwerk, maar hy kry sy invloed oralste en laat gaan almal hom beskou as die peacemaker en almal moet na hom vertrou as die groot vredemaker. A papal visit to the isolated nuclear-armed country was previously floated in 2018 when Seoul's former president, Moon Jae-in, embarked on a round of diplomacy with Pyongyang's leader Kim Jong-un. Moon, who is Catholic, maar Moon is nou van Suid-Korea, said during a summit that Kim told him the pontiff would be welcomed. Francis replied at the time that he would be willing to go if he received an official invitation. En hierdie ene sê Pope Francis extends olive branch to China. Ons het nou net gepraat van hoe kom die China nie, daar kom die China presies in. Dis hy. Ja. Nur Sultan, Pope Francis said yesterday he was willing to go to China at any time, but had no news to offer over speculation he might meet Chinese President Xi Jinping while both are in Kazakhstan. Francis arrived in Kazakhstan at the start of a 3-day trip to attend a peace meeting of world religious leaders. Francis, who suffers from a knee ailment, for the first time on his trips, used a finger ramp to exit the plane and enter the terminal on a wheelchair. Francis used a cane to walk around the plane, greeting reporters, as he usually does on such trips. He appeared in pain by the time he returned to his own seat in the front section of the aircraft. Ja, nou kyk nou hierso. Kazakhstan, on a 3-day to attend a peace meeting of world religious leaders. Sien jy die rol wat die paus hom hier so begin invat, Hy raak die hero van elke aspek van die lewe. Hy wil alles, en hy die politieke setup van die Vatikaan met ambassadeurs oralster, soos hy sy voeders in elke plek, en hierso vat hy vast sy invloed, Nou hierso sê, extending olive branch to China. Dan gaan hy aan daar. The Pope has tried to ease the historically poor relations between the Holy See and China, and has said that he hopes to renew a secret and contested agreement on the appointment of Roman Catholic bishops in China. Now, why must it be secret? In addition to the Kazakh government, Francis spoke of the need to ease Cold War-style confrontations and rhetoric. Ja, ons het voorheen gepraat op hierdie program, voor jy nog hierop was, dat daar was en is nog 'n redelike twis in China, want die kommunistiese leiers stel aan kardinale, wat hulle sê is katholiek, en dan die authentieke
kardinale wat die paus aanstel is ook daar. So jy het eintlik 'n politieke katholieke kerk en dan 'n Romeinse politieke kerk. So daar's groot dinge aan die gang daar. Maar weer eens, kyk dan net, Pope Francis extends a olive branch to China. Hy wil vrede maak en hy is nou die groot leier hier in beheer. En almal gaan nog agter die paus aanloop. Wêreldraad van kerk almal, he's seen as the big moral leader, ons lees dit herhaaldelik, né? The great peacemaker. Hy maak vrede oralster en almal gaan mettertyd in hom volg met sy ruimhuis. Ja. Hy het die ultimate ruimhuis waar al hierdie paaie naartoe wys. En die ultimate leader ook. Ja. Die ultimate gesag. En is geen wonder, die vroeë protestante, die protestante vaders het hom, nie die persoon nie, maar die posisie, die sitplek. En die stelsel. En die stelsel, direk uitgewys as die antichrist. Dit is die tradisionele protestantse siening van Calvin en Martin Luther ensovoorts. Maar nou, wat gebeur nou? Die protestante raak al hoe meer liberaal, hulle raak meer liberaal as die katholieke en almal begin nou terugkeer. Ja. Terugkeer, dis maar wat hy wil hê, né? All the children must come back home to it. En die protestante se oë is te toe om raak te sien wat hier gebeur. Dit is nie dat hulle oor toe is nie, is dat hulle mislei is en doelbewus haarfyn beplan mislei is. Ja. Nou ja. Agter kykers, ons hoop u oë gaan oop en is oop oor eindtyd gebeure wat hier gebeur. Ons tydjie is nou klaar, ons kan nie langer praat nie. As jy wil DVD's kry oor hierdie onderwerp van eindtyd gebeure en die pausdom, die rol van die pausdom, kontak Homebase, hulle het 'n lang lys van DVD's wat u daar kan bestel. Ons sê vir 'n goeie week, als van die beste, mooi bly. Totsiens en sterkte met Eskom.